Watter een van die volgende verbindings is versadig? Die korrekte antwoord is A. As ons kyk na al die opsies, dan sien ons slegs koolstofatome en waterstofatome. So ons het in hierdie geval slegs te doen met koolwaterstowwe. En as dit kom by versadig en onversadig, dan weet ons die alkane is almal versadig en die alkene en die alkyne is almal onversadig. So 'n maklike manier om hierdie vraag te beantwoord is deur te kyk na die molekulêre formules. A se molekulêre formule 1, 2, 3, 4. So dis C4 en dan 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. H10. So hierdie is butaan. Ons weet dit voldoen aan die algemene formule van die alkane CnH2n plus 2. 4 × 2 is 8 plus 2 is 10. Daar is hy. So A is 'n versadigde alkaan. Dit het 4 koolstowwe. Dit is butaan. Kom ons kyk na B, C en D. As dit kom by B, koolstowwe 1, 2, 3, 4. So dis C4. Kom ons kyk na die waterstowwe. 3 plus 2 is 5, plus 1 is 6, plus 2 is 8. Hierdie is in die algemene formule CnH2n. Onthou nou weer, plus 2, niks, minus 2. Hierdie is met ander woorde 'n alkeen. En as ons kyk na hom, dan sien ons die dubbelbinding gaan tussen daardie koolstowwe wees. So ons gaan tegnies van regs na links moet nommer. So hierdie is but 1, 1. C, 1, 2, 3, 4 koolstowwe, C4, H, daar's 3, 4, 5 plus 3 is 8. So dis ook in die vorm CnH2n, dis 'n onversadigde alkeen en jy kan sien die dubbelbinding gaan hier in die middel wees. Met ander woorde, dit gaan wees but 2, 1 en dit is 'n posisionele isomeer van but 1, 1. So hierdie twee is isomere, but 1, 1 is B en C is but 2, 1. Ons doen gou-gou D. 1, 2. Nou daai 2 beteken hierdie hele hakkie wat 'n metielgroep is, daar's 2 van hulle, 1 bo en 1 onder. So dit beteken hier gaan wees 3 en 4, daar is 5 en daar is 6. Met ander woorde C6. Kom ons tel ons waterstowwe. Dis 3 plus 3 × 2 is 6, so is 9, 10, 11, 12. H12. Met ander woorde ook CnH2n, dis ook 'n alkeen met 'n dubbelbinding. En ons sal sien dat die dubbelbinding is tussen daai laaste twee. Met ander woorde, ons moet nommer van hierdie kant af. 1, 2, 3, 4. Met ander woorde, daai twee metiele is op die derde koolstof. So daardie gaan wees 3,3 dimetiel. Onthou, daar's twee metiele, dimetiel, en dan is dit but, en die dubbelbinding is op die eerste ene 1. So dis 3,3 dimetiel but 1, 1.